Hi guys, kids. Welkom terug bij Bold Busters. Ek is Monique en ek gaan julle vandag 'n bietjie entertain terwyl julle mama en papa 'n bietjie goedjies gedoen kry. Vandag gaan ons 'n papiergeweefde plekmaatjie maak vir jou ma vir Moedersdag. Hier in lockdown kan mense nie net sommer iets gaan koop vir Moedersdag nie, so ons moet dit so spesiaal maak soos wat ons kan met wat ons het. So ons begin met karton. Dit kan of 'n papbox wees wat jy 'n stuk van afgesny het, of dit kan, ons het sommer die karton wat ons saam met ons groot pak eiers mee gekry het, dan ook 'n skêr en tou, verf en dan ook net goedjies om dit mee te versier. Ons het sommer glitter en stickers gebruik, net wat jy het. Gaan kry dit gou, dan begin ons die countdown. 3, 2, 1, go! Begin hier om jou koerantpapier te verf. Jy kan dit verf net soos wat jy wil. Ons het besluit om dit reënboogkleure te doen. Amper soos een van die eerste oefeningkies wat ons gedoen het, wat ons het buite ons huis gesit het. Onthou net een ding om te onthou, is dat jou koerant moet breër wees as die karton wat jy gaan gebruik. Want ons gaan dit opsny en dan gaan ons dit inweef. So ja, verder kan jy maar net doen daarmee wat jy wil. Wees kreatief. Joe en Caleb het gehou van die reënboogidee. So hulle het daarmee aangegaan en ons het besluit om dit met glitter te versier. Ons is mal oor glitter. Joe het besluit om blou glitter by blou te sit en rooi by rooi. Maar Caleb besluit het om alsomme so lekker die mekaar te doen, net mooi die teenoorgestelde vir hom. Toe het droog is, het ons dit lekker opgesny in stroke, lekker dik stroke. Jy moet net klein snytjies sny aan al twee kante van jou karton, sodat hulle oorkant mekaar is daar 'n snytjie. Dan vat jy jou tou, jy maak 'n knoop daarin, jy sit die knoop in die eerste lissie, en dan ryg jy dit net om, dat dit amper soos 'n weefstuk maak, wat die basis kan maak vir jou weefsel, waardeur jy jou goed kan ryg. Onthou, jou eerste stukkie begin jy deur om onder die touwtjie te sit en dan bo oor onder totdat jy klaar is. Die volgende stukkie begin jy weer onderdeur. En so skuif jy al jou stukkies aan tot jy klaar is. Ons het baie lekker hiermee gespeel. Aan die einde het ons dit mooi netjies geverf van die kante, vasgeplak aan die strookies het ons vasgeplak, dat het mooi kan lyk. Perfek om net 'n lekker koppie tee, 'n koekie en 'n briefie vir ons mama op Moedersdag te sit. Ek hoop jy geniet dit en ek hoop jou mama het 'n baie lekker Moedersdag Sondag. Dankie almal dat julle so lekker saam met ons kom kreatief wees en teken of verf het. So, ons sien so uit om julle môre weer by ons te hê. Onthou om asseblief foto's en prentjies en toertjies vir ons te stuur na gracekids@gracelife.co. nie .co of .com of enige van daai nie, net .co en of dit ook te WhatsApp na +27 21 88 00 168. Vra asseblief julle mams moet dit stuur, dis mos lekker om te sien wat jou maatjies doen. Onthou, Jesus gee vir ons slim koppe, sterk lyfies en mooi hartjies. Ons sien julle weer môre. Bye.